7. Die story se naam is Not a Tough Guy. But in die story sê ek tough guy. But ek wil hê julle moet mooi verstaan. Elke keer as ek sê tough guy, wat ek eintlik bedoel is not a tough guy. Ek is Richie Mine en ek is jou steek te maak. 15 years old. Night tracksuit Jordan tekkies, goud in die mond, my faders in. On my way to the corner, wie se hoekom? Want ek is 'n tough guy. Nou kry sy daai meisies van 15 jaar oud. Hoe hy so sexy? Het sy gesien sy Nikes? Jo, die ding. Hy's my tough guy. 18 jaar oud jong man. Dropped out of school, mes in die sak, kan op 'n call. Skuif van die pyp elke weekend in die jol. Weet julle hoekom? Want ek is 'n tough guy. Nou kry sy daai meisies van 18 jaar oud. Ek gaan nou my burger vir jou. Hy kan staan, hy te kan, hy. Hy's my tough guy. 21 jaar oud. Ek kan staan, die is my grond. Ek gaan dood vir dit. Kom wat my. Weet julle hoekom? Want ek is 'n tough guy. Nou kry sy daai meisies van 21 jaar oud. Luister mooi, want by 21 is julle nie meer girlfriends nie, maar ex-girlfriends. En die is julle woorde. Ek wil niks hoor van die ding nie. Die ding kan nie aan sy kinders onderhou nie. Hy's niks van 'n tough guy nie. Sy laaitie vra nou vir hom, "Pa, mami, waar is my pa? Mami, wie is my pa?" Jong dame, hy is die nagevolge van gaan agter 'n tough guy. 25 jaar. As jy nog liewe by dit jong man, sal al die jare van op jou staan, er sal nog druk wees op jou. Sy's binne 'n oorlog, sy's in die tronk of sy's homeless. Baie van jou vriende wat sy nou het, hulle is nou jou enemies. Som van hulle tot jou, die wat hulle bekeer het en wat lekker op sit, hulle wil niks te doen wees met jou nie. Maar hy was die mense van jou grond, die grond wat sy so voor lief was. Wie wat sit in die tronk, gefonnis vir jare, dan is hy nog jong. Imagine sy word nog 'n sentence for life. Wanneer sy uitkom, jou lewe is om. Hulle maak ons al lyk so dom. Want as dit gebeur saam met hom, verlei aan 'n antie se kinders wat sy nou moet iets in die lewe bekom. En een iets wat ek nie verstaan nie, boetie, sy kan nie wil steel van jou money. As sy gedrak is, dan rob sy jou tannie. Sy join nou 'n gang vir 'n fake babiani. Hier is 'n gun, sy moet iemand gaan skiet. Of hier is 'n mes, sy moet iemand gaan skiet. Kyk hier die dag as sy sit agter tralies, niemand kom visit iets, sy word vergiet. Van hoekom sy is mos die tough guy? Want wanneer wil sy aan nou wys raak? Ek ken vroue wat in is vir shoplift en ek ken manne wat in is vir huisbraak. Ek respek vir jou nou as 'n daughter, want sy leer ons se kinders nog violence. 'n Groot man op ons is 'n elder, so kom ons gee hulle gou guidance. But something to remember, jongspan. Hy wat julle dinge tough guys, sy sal die res van jou lewe op jou skouers moet kyk vir iets wat jou nie 'n sent terugbetaal nie. Ek gaan jou nou een ding sê en dis die waarheid, God se waarheid. 'n Regte tough guy, hy's 'n man wat opstaan in die oggende, vroeg in die oggende en gaan werk vir sy familie. Hy lyk sy nie sy werkie, maar by hierdie week werk hy soos dit die beste ding is wat kan gebeur in sy lewe. Jong man, sy is 'n so man. Jong dame, sy soek 'n so man, want hy is 'n regte tough guy. Ek is Richie Mine En ek is Michael Palmer. En ons is hier om sterk te maak. Baie dankie, baie dankie.